om weg te kom van die pyle af. Nou broer, as daai pyl jou naam op het en hy's nou vir jou geskiet, hy sal jou volg om die aarde, maak nie saak waar jy gaan nie. As jy nie die wapenuitrusting aan het nie, het jy moeilikheid, as jy nie die skild van geloof by jou het nie, help nie jy vlug vir 'n pyl weg nie. Is dit die waarheid? Amen. Jy wil jou naam op hom gesit het, kan jy maar weet, is 'n torpedo daai. Hy kom, en jy die skild van geloof optel en hy vuurige pyl uitblus nie teen moeilikheid. Geloof in Christus Jesus, halleluja. Prys God, dis al wat werk. Ek wil die vrae as jy nog nie ingeskakel het die soldate nie, dis nog nie te laat nie. Jy kan net al die agterstallige DVD's kyk. En as jy dit gekyk het, dan weet jy waar jy staan, en dan kan jy maar net inskakel en aangaan. So as daar nog ouens is wat wil inskakel, dis nooit te laat nie. Daar is Mattie, jy kan net die name by hom opgee. Prys die Lord. Jy gaan so sak dra, en dit gaan sê dat jy 'n soldaat is. En dat jy niks meer van jouself dink as wat jy moet nie. Dis hoekom jy die sak dra. Die ou kerk het sakke gedra. Ou en Prinsloo het sakke gedra. Mense het so hoogmoedig geword. Dis die nederigheid wat die Here ons verhoog. Ons wil almal verhoog wees, verhewe wees. En daarom kan die Here ons nie gebruik soos ons moet gebruik nie. Ek dank die Here vir die soldate wat besluit het, hulle gaan hulle self verneder en hulle gaan dit doen wat die Here hulle geroep het voor. En daarom het ons al in die 176 siele kon wen. Dat is omdat hulle besluit het om terug te keer na die eerste werke toe. Toe Christus hierdie aarde verlaat, toe gee hy 'n opdrag aan elke disipel wat daar gestaan het. Toe sê hy, gaan en maak disipels van alle volke en alle nasies en leer hulle. En dit is wat ek en jy moet doen, dit is jou en my opdrag. En dan gaan 'n dag kom dat ek en jy by die Here gaan kom. En dan gaan hy jou vra, en jy sal dalk 'n liedjie hoor sing. Nie 'n siel gelei na Jesus, niks te offer aan sy voet. Niemand gaan jou eers 'n vraag vra nie. Jy gaan net daai koortjie hoor. En dan is jy klaar veroordeel. As jy niks vir die Here gedoen het op hierdie aarde nie. So ek vra jy mooi in die liefde van Jesus. Kom, en begin 'n werk vir die Here. Jy het nie nodig om 'n soldaat te word om vir die Here siel te wen nie. Jy kan begin by jou naasbestaandes. Jy kan begin by jou eie kinders. Jy kan jou bure nooi. Begin by die ouens wat jou ken. En begin hulle nooi na die huis van die Here toe. En dit is hoe dit begin werk. En so leer die Heilige Gees jou. Maar jy en ek moet bereidwillig wees. Dis wat die Here soek. Hy soek iemand wat bereid is om vir hom iets te doen. Prys sy wonderlike naam. Ek is trots op die soldate. Loof die Here. Kom ons gaan lees 'n skrif. Efesiërs 6 vers 10. En eindelik my broeders, word kragtig in die Here en in die krag van sy sterkte. Trek die volle wapenrusting van God aan, sodat jy staande kan bly teen die liste van die duiwel. Want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, eerste klomp, teen die magte, tweede klomp, teen die wêreldheersers, derde klomp, van die duisternis van hierdie eeu. Dis die rangorde van die demone en die duiwel wat ons mee te doen gehad het die laaste paar weke. Nou eindig hy en hy sê teen die bose geeste in die lig. Daarom neem die volle wapenrusting van God op, sodat jy weerstand kan bied in die dag van onheil en nadat jy alles volbring het, staande kan bly. Staan dan vas, julle lendene met die waarheid omgord, met die borswapen van die geregtigheid aan, skoene aan julle voete, die bereidheid vir die evangelie van vrede. Behalwe dit alles, neem die skild van die geloof op, waarmee julle al die vuurige pyle van die bose kan uitblus. En neem aan die helm van verlossing, die swaard van die Gees, dit is die woord van God, terwyl julle met alle gebed en smeking by elke geleentheid bid in die Gees, en juis daartoe waak met alle volharding en smeking vir al die heiliges. Wat 'n mooi deel.
in die woord van die Here. Ok, ek het sommer, terwyl ek die skrif gelees het, die hele eerste 7 punte met u behandel. Ek gaan dit weer so vinnig noem. U kan dit kyk in die Bybel, merk net daarby, omgord u met die waarheid, eerste een. Dra die borsplaat van geregtigheid, 2. Die voete, bekleed dit met die bereidheid van die evangelie van vrede, 3. Vier die skild van geloof, 5 die helm van verlossing, 6 die swaard van die gees, wat die woord van God is, en 7 bid in die gees. Ek wil vir u vra, u moet spesiale aandag gee aan die helm van verlossing. Daardie helm van verlossing, dis die enigste plek waar die vyand in kan kom in jou en my lewe in. En dis hier by die ore. Daarom het ons hierdie helm van verlossing aan. Het jy al gesien? Die ouens met die motorbikes, as hy die helmet so oorgesit het, daai ding is so styf oor sy ore, daar kan nie eens 'n baie na nie. Die helm van verlossing, en daardie helm van verlossing, sodat ons nie gedagtes toelaat, wat met jou en my weghardloop nie. Paulus sê, ons kry hierdie begeertes, daardie gedagte, kom sit hy hier, want hy werk eers van buite af, ons het dit ons geleer, hy werk hier van buite af, iemand het eendag gesê, hy het gesien as 'n aapie, soos 'n aapie of 'n klein elf, wat ons nou nie in glo nie, maar dis hoe die gees manifesteer, daai klein dingetjie, dan sit hy op die skouer, as hy te sê, dis die regter of die linker skouer nie, hy sit fisies daar, hy hou daar ou vas om sy kop, en dan is hy besig om met hom te praat, om die gedagtes in te sit. En dit al wat jy met daai gedagte doen. Iemand het gesê, die Here het hom 'n visioen gegee. As ek die visioen namens hom kan vertel vanaand. Hy sê die Here het aan hom verskyn in 'n droom en hy het vir hom gesê, ek wil jou iets leer. Hy sê, kyk daar die man, en hy het aan die man gekyk, dit was soos 'n gewone mens. En terwyl hy so kyk, toe sien hy maar op die man se skouers sit 'n aapie. En die aapie het sy arm op die man se kop. Hy sê, en hy sien die aapie praat hier in die man se oor. Hy sê, en ewe skielik na 'n lang ruk wat die aap nou aangehou het praat het, hy sê, ek kon nie hoor wat die aap vir die man sê nie, maar hy kon sien hy is besig om met hom te praat. Hy sê, en ewe skielik, toe luister die man. En die oomblik toe hy luister, toe is dit soos 'n bofbalbal, pikswart, so, wat by sy oor ingaan. En toe hy ingaan in sy ore, toe maak die Here hierdie man deurskynend. En terwyl hy so kyk, toe sien hy hoe gaan die swart kolletjie af, daai swart bol, gaan hy af met die man, tot onder in sy gees. En daar gaan lê hy. En toe daai ding in sy gees land, toe is daar ewe skielik konsternasie. En klein swart kolletjies, het ewe skielik swerm baie, rondom hierdie man gemanifesteer. En dit het almal by sy oor ingegaan. En toe hy mooi kyk na die swart goed, toe lyk dit vir hom soos vliee. En hulle het almal ingegaan. Maar die sterk man was die heel eerste ou aan wie hy gehoorsaam was. Dit was die groot swart kol. En dit het al die ander demone ingetrek, wat volgens hierdie ou se droom nou soos vliee was. En weet jy, toe ek na die woord toe gaan, ek het die ding so gelees, en dis nou die man se droom en sy getuienis, maar toe ek na die woord toe gaan, na die skrif toe, toe sien ek die fariseer sê vir Jesus, jy dryf hierdie demone uit, deur Beelzebul. Dis hy wat jou die krag gee. Weet jy wie is Beelzebul? Die god van die vlee. So, daar's 'n punt. Daar's 'n waarheid hier ergens in. Kan jy verstaan wat ek vanaand vir u sê? En toe sê Jesus, maar as Satan, wat vir Beelzebul staan, as hy sy koninkryk en homself verdeel is, dan kan sy koninkryk nie staan nie. En ek gaan nou vir u lees. Kom ons gaan sommer so toe. Ons het nou hierdie bladsy of die volgende bladsy. Ons gaan nou daarby kom. Hy sê, maar ek doen dit deur die vinger van God.
En die vinger van God is dit wat die demone uitdryf. Nie ek en jy nie in ons krag nie, want ons kan dit nie doen nie. Maar as ons God in Christus deur ons toelaat, om deur ons te werk, alleenlik deur die vinger van God, is die enigste manier hoe 'n demoon gebied kan word, om uit te gaan uit 'n mens. Ok, kom ons gaan verder. Filippense 4 vers 8. Verder broeders, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat regverdig is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat loflik is, watter deeg en watter lof daar ook mag wees, bedink dit. Wat is dit anders as die helm van verlossing? As ek en jy met hierdie goed besig is om dit te bedink, dan hou dit al die verkeerde gedagtes weg van my en jou af. Baie mooi skrif, daarin, jy moet dit merk. So ons eerste punt, ek behandel vanaand die 7 stappe om jou vrymaking te behou. In ander woorde, teruggekom na die Here toe, het vry geword van jou sonde en jou verkeerde dinge wat jy gedoen het. Demone het gepad en jy's vry om daardie bevryding te kan hou en nie weer in 'n strik te trap nie. Dis wat ek vanaand in die behandel. So die eerste ding is die volle wapenuitrusting. Dit moet ek en jy aantrek en aanhou. Party ons trek dit uit as hulle gaan slaap. Ek sê vir jou gaan slaap met hom. 'n Soldaat trek nooit dit uit nie. Hy slaap as die klok lui, of daar's probleme, dan soek hy nie nog 'n boot of hy soek hierdie nie. Hy's dadelik op. Hy's 24/7 op diens. Kyk. Die tweede punt, bely altyd positief, nooit negatief nie. Bestraf jouself as jy jou kry negatief praat. Jou spraak moet altyd positief wees. Jy moet altyd die positief in iets sien. Die mense kyk net die slegte. Jy moet nou praat, ou broer, jy is 2 minute in daai maat se geselskap nie, dan voel jy wil weghardloop. Want daai ou maak jou so negatief. Hierdie is seer en daai klaai oor en hierdie murmureer en alles is sleg in sy lewe. Hy sal agterkom, mense begin jou vermy as jy so is. Vermy hulle jou vanaand. Vra jouself die vraag, vermy die ouens bin. Dan sal jy weet, so negatiewe belydenis karakteriseer demoniese invloede. So as jy negatiewe spraak het, moet jy maar weet, daar ergens skryp 'n ding weg wat daar nie by jou moet wees nie. Want as jy in Christus is, hy sê, ek verbly my in die Here. Hy sê, verbly julle, ek herhaal, verbly julle in die Here. In ander woorde, as jy jou blydskap verloor het, het jy moeilikheid, jy kan maar gaan krap, daar's 'n ding wat nie reg is by jou nie. As jou vrede verloor het, wat is ons evangelie? Vredes evangelie. As jou vrede verloor het, beteken dit, jy het moeilikheid ergens. Jy moet gaan soek. Ok, ons gaan vinnig hierdeur werk. Ek het vir julle gepraat oor die pyle. Jy help nie hard weg van pyle nie. Hy pyl jou naam op het, gaan hy jou volg. Draai om, tel die skuld van geloof op en lus hom uit. Daai positiewe gedagtes is geloof georiënteerd. Dis hoekom ons net dit moet bedink. Positiewe gedagtes. Raak positief oor jou werk, raak positief oor jou kerk, raak positief oor jou huis en jou huisgesin. Dan moet jy sien, alles in jou lewe gaan verander, want ewe skielik gaan jy geloof kry in dinge wat jy gedink het, o genade, hier's nou moeilikheid. Begin positief, kyk na 'n ding, hoekom gebeur 'n ding? So, die kar se wiele is pap vanmôre. Ag, nou moet ek eers die spaarwiel uithaal, nou moet ek eers die wiel omruil. Dank God, want hy spaar jou van 'n ongeluk wat jy langs die pad sou gekry het, man. Prys God in alles. Hy sê, wees in alles dankbaar. Elke slegte ding wat met jou gebeur, sê die woord tog. Hy sê, alles werk nou goed en mee vir hulle wat die Here liefhet. Maak nie saak hoe sleg die ding is nie. Aan die einde prooi lekker. Prys God. Hy bely wat God se woord sê. Hy bely niks anders nie.
Ek wil vir jy sê, as jy kla oor jou sonde. Dis al wat jy mag oorkla. Want as jy oor iets anders kla wat nie sonde is nie, beteken dit jy bely ongeloof in jou God, dat hy nie na jou kan kyk nie. Hou op murmureer, hou op kla. Want jy maak jou God sleg. Kla oor jou sonde. Al wat jy nodig het of kan oorkla. Enige ander belydenis gaan die deur oopmaak vir die vyand. Onthou dit. Negatiewe belydenis maak dadelik die deur oop en in is hy. Kom ons lees Markus 11:23. Ons moet in die woord kyk. Dis alles in die woord. Want voorwaar, ek sê vir julle, dat elkeen wat vir hierdie berg sê, hef jou op, werp jou in die see, nie in sy hart twyfel nie, maar glo wat hy sê, sal gebeur. Hy sal verkry net wat hy sê. Wat bely ons? Positiewe spraak. Ok, bly weg van negatiewe goeders af. Bly weg daarvan om oor mense sleg te praat of mense sleg te wil maak. Dis wat in jou hart is wat uitkom as jy dit doen. Herken jouself, dis 'n gees wat daar binne in jou is. Dis hy wat dit doen. Raak ontslaaf van hom. Die derde punt, bly in die skrifte. Hy sê ons moet woorde moet wees asof gebede na God toe. Jy moenie met ander goed jy mekaar raak nie, julle ouens. So bly in die skrif, bly in die Bybel. Jesus het Satan weerstaan deur die skrif te gebruik. Jy kan gaan lees. Jakobus 1:22 tot 25. Ek kan nie alles vir julle lees nie, dan gaan ons te lank vat. In kort, dit sê die spieël vir die siel. So Jakobus 1:22 tot 25 is 'n spieël vir die siel. Gaan lees dit. Psalm 119 vers 105, u ken dit. 'n Lamp vir ons voet en 'n lig vir ons pad. Baie mooi skrif daai. Wat was die lamp? Die lamp in die ou tyd, daar was nie elektrisiteit soos vandag nie. Hulle het lampies aan hulle voetjies vasgemaak onder. Daarom, dis waar die spreekwoord vandaan gekom het. Want hulle in die donker grondpaaie geloop met daardie lamp. En die liggie wat hy rondom dit gemaak het, het gemaak dat jy nie jou voet stamp nie, want hulle het sandale, hulle het nie skoene en boots met staalpunte gehad soos ek en jy vandag nie. So hulle het lampies aan hulle voete gehad wat hulle mee geloop het. In die aand, as hulle in die donker geloop het. 'n Lamp vir my voet, het vir my 'n lig vir my pad gegee. Nou is dit die woord. Die woord is 'n lamp vir ons voet en 'n lig vir ons pad, geestelike pad. Dit is presies dieselfde. So met ander woorde, iemand het nou die aand gesê, hy doen 'n manifestasie by die soldate, hy wil hierdie woord vat en hy wil homself vasboei in die woord. As ek vanaand kyk en ek sien hy's nie hier nie, dan sien ek hy boeie was nie toegesluit nie. En ek verstaan wat ek vanaand vir u wil sê. Ok, doe voort. Kom ons gaan. Efesiërs 5:25 tot 26. Kern van daardie deel is, dit reinig ons, as ons in die skrifte bly. Met ander woorde, dit was ons, dit reinig ons, lekker. Ok, volgende ene, Hebreërs 4 vers 12. Dis 'n tweesnydende swaard, dit laat toe dat ons siel oopgesny word, sodat die gees met God kan kontak maak en gemeenskap hê. 1 Petrus 2 vers 2. Dis voedsel vir ons gees. As ons in die skrif bly, hoef jy nooit te eet nie. Net genoeg kos. Hier is 'n koek en alles hier binne. Die ouens wat 'n soet tand het, dis alles hier. Hy sê dit is soos heuning. Ouens wat van bitter goed hou, hy sê as jy lank genoeg kou, dan word dit bitter hier onder in jou maag. Daar's my elke ou iets. Wonderlik hierdie woord. Ok, Matteus 4 vers 4. Geen persoon kan verlang vrymaking behalwe deur die woord van God as 'n primêre faktor in sy en haar lewe. Gaan lees Matteus 4 vers 4. Dit verduidelik dit baie mooi. Right. En dan kom ons by die laaste ene, Psalm 1 vers 1 tot 3. Ek dink ons kan dit gaan lees. Psalm 1
vers 1 tot 3. Jy ken daai skrifgie uit die kop uit. Ek gaan hom maar vir julle lees. Psalm 1. Welgeluksalig is die man wat nie wandel in die raad van die goddelose en nie staan op die weg van die sondaars en nie sit in die kring van die spotters nie, maar sy behaag is in die wet van die Here en hy oordink sy wet dag en nag. En hy sal wees soos 'n boom wat geplant is by waterstrome, wat sy vrugte gee op sy tyd en waarvan die blare nie verwelk nie. En alles wat hy doen, voer hy voorspoedig uit. Ja, is dit nie nice? Ek sien die onder het ek geskrywe. Koolsuurgas. Koolsuurgas. Dis wat die bome daar buite doen. Wanneer ons koolsuurgas uitasem, dan vat daai boom daar buite die koolsuurgas. Hy absorbeer dit want hy leef van dit af. En hy sit dit weer om in suurstof. En hy gee weer vir jou en my suurstof om in te asem. Dis dan wonderlik. So ek en jy is hierdie bome wat jou koolsuurgas absorbeer van die wêreld en weer omsit in suurstof. En wie suurstof? Wie gee lewe? Jesus Christus. Met ander woorde, ek en jy van jou koolsuurgas van jou wêreld hier buite absorbeer dit en Christus verander dit in suurstof. En as ek en jy met 'n siel daar buite praat, dan ewe skielik en hy begin daai suurstof inkry, dan word daai ou koolstof waar hierdie ou liggaam bestaan, want amper 3/3 van hierdie liggaam bestaan uit koolstof. Het dit geweet? Ek moet weer daai preek een of ander tyd. Nee, soos Joey, laat ons dit weer, Judy, laat ons dit weer kan leer. Ok, ons gaan 'n nota maak daarvan. Ons 4de punt vanaand, kruisiging van die vlees. Lukas 9:23, kom ons gaan lees gou. Terwyl ons so lekker die ouens neerskryf, kan ons maar vanaf blaai en lees. Lukas 9:23. Hierdie is die dinge wat ek en jy nodig het om ons vrymaking te behou wat ons gekry het. 9:23. Breek met die ou gewoontes, né? En hy sê vir almal, as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloon en sy kruis elke dag opneem en my volg. Want elkeen wat sy lewe wil red, wat sy lewe? Sy sielslewe. Nie Christus se lewe nie, sy sielslewe wil red. Met ander woorde, sy eie wil nog wil doen. Wat gaan met hom gebeur? Hy sal dit verloor. Maar elkeen wat sy lewe, sielslewe, om my ontwil verloor, hy sal dit red. Met ander woorde, nie my wil nie, maar God se wil. Sodra ek God se wil begin doen, en ek verloor my eie wil, hy sal vir ewig lewe. Hoe maklik is dit net nie? Dis alles in die woord. So duidelik vir jou en my, né? Prys God. Met ander woorde, breek met die ou gewoonte patrone wat in ooreenstemming met slegte geeste is. Slegte gees van rook byvoorbeeld vanaand. Kom ons kyk gou na dit. Wat doen hy? Hy tip jou gou, dan sê hy vir jou, ek's nou lus vir rook. Jy mag gekry daar. Ou broer, dan soek jy waar is hy sigaret, se waar is die lighter, en poep, nou daar steek jy hom op, en dan voel jy ook sommer so. Dis ook al sommer so rustigheid oor jou kom. Wie's rokers hier? Nou die hele hand opsteek, sy suster en die broer, hulle is eerlik. Wys die Here, en al die ons agter die pilare ergens. Is 'n ander suster, dankie suster, prys God, dankie vir jou my. Verstaan jy wat ek vir jy sê? Jy's 'n slaaf, omdat jy rook. Maar net so is ons almal slawe. Hier's van slawe wat van skinder. Slawe van sleg praat. Slawe wat op die internet lê. Slawe wat op die selfone lê. Dis almal slawe. En jy verstaan vanaand, jy kan nooit 'n vingerverrader wys nie, want ergens is jy 'n slaaf. Jy nog nie totaal vry geword het nie. Ja, maar ek het niks wat my vashou nie. Ok, wanneer laas het jy jou meer verloor?
Kom, ek vra jou. Ja, pastoor, ek het by die Here uitgekom. Ek word glad nie kwaad nie. Dit nou 'n lieg of is dit die waarheid? Ek wonder. Ok, so bly vir my susters se bevestiging. Sy het nie geweet wat ek vanaand gaan preek nie. Galasiërs 5. Loof die Here. Dit is wonderlik as die Here homself so bevestig. Nee. Ok, so breek met die ou gewoontes. Jy lus kry nou skielik om te rook, klim in die shower. Hulle sê jy kan nie in die shower rook nie. Dit werk met drank nie, dink ek, want daar sit 'n lang strooitjie aan. Prys God, maar iets moet werk, toe die Here. Ok, so met ander woorde, verander jou gewoontes, verander jou maniere. As jy koffie gemaak het en jy weet as jy koffie drink, dan raak jy lus vir 'n sigaret na die koffie. Los die koffie, drink 'n glas water. Verstaan nie? Doen iets. Nee, waar is die ou sussie? Sy is nie vanaand hier nie. Trotse ou auntie, soos Joey se sussie. Opgehou rook al van Dinsdag af. Kyk op haar ouderdom, my broer, wat ek jou sê. Ons is jong manne. En as jy klaar, jy nie kan oprook en 'n ou dame kom wat al baie oud is en sy los die rook na al hierdie donkie jare, dan wil ek jou sê, my broer, dan kan jy dit ook doen. Ok, prys God. Mooi is die Here hulle so verlos. Dit wys daar's 'n krag in die evangelie. Daar's 'n krag in desmoed om mense vry te maak en los te maak. Dit maak my so opgewonde. Dit laat my so lekker sing. Ja, my sondes is vergewe, ek gaan vir ewig lewe. Sê nou hoor jy dit so mooi. Loof die Here. Ok, kom ons kyk. So as vleeslike begeertes en aptyte en liste nie na die kruis gebring word nie, sal daar 'n weg oop wees vir die geeste om terug te kom. Ek moet myself kruisig, ons het dit nou gelees in Lukas 9:23. Nie meer my wil nie, God se wil nou in my lewe. En as daai versoeking ding kom, dan sê jy, kom, ek deel jou. Hier, ek is op die kruis, kom! Hoor jy wat ek vanaand vir die sê? Wat om kruis toe? Jy sien hoe vinnig hardloop hy weg. Hy wil nie gekruisig word nie. Wat bly hier binne? Sondige ou natuur. Met ander woorde, wat bly binne in jou en my? Sonde. Dit is dalk nie aktief nie, maar hy bly hier binne. Wat bly buite? Die versoeking. Hulle bly nie saam in een plek nie. Die een is buite om die ander een binne is te karring. Kan jy verstaan wat ek vir jy sê? Prys God. Ok, Galasiërs, ons moet daarby uitkom, né? Galasiërs 5:19 tot 21. As ons na dit kyk, dan sien ons al die verkeerde goed. Ek gaan dit nou nie weer hierdie week lees nie, ek het dit nou al 2 naweke aan mekaar gelees. Al die vreeslikste sondes kry ons in daai deel. Né? Ok, daar moet 'n manier wees om ontslae te raak van daai goed. Kom ons kyk. Punt 5. Ontwikkel 'n lewe van aanhoudende lofprysing en aanbidding. Dankie my suster. Lekker bevestiging. Lofprysinge maak die vyand stil. Prysinge is nie 'n houding van die hart nie. Ek gee 'n sleutel. Lofprysing is nie 'n houding van die hart nie. Kry dit mooi. Skryf dit. Dit is 'n uitdrukking na God toe in dankbaarheid en verering en blydskap, deur te praat, te sing, te roep, te dans, te huppel, hande te klap, en wat kan ek nog alles by sê? Sambale te slaan, al die goeders, né? So, dis nie 'n houding van die hart nie. Dis 'n uiterlike manifestasie. Hallo, hardloop om die tafel. Sê jy voel jy wil jou 'n gat intrek, sê kom ou broer. Kom, ek is 'n lang afstand atleet vir die Here. Jy is met hardloop met my te bly en ek nog sing as hardloop op en jy hol om die tafel. Ek weet jou, by die sewende keer met jou op daai tafel val Jerigo se mure in die grond en die duiwel by die agterdeur uit en jy's in oorwinning. Glo my. Halleluja. Ok. 1 Korintiërs 14:14. Om in die gees te bid in tale en ook om dit te verstaan. Die Here gaan nou baie van u doop in die Heilige Gees na vanaand. Glo my,
kan ek amen kry? Amen! Want die blokkasies is weg. Die demone is uit. Dit wat gekeer het, want hulle weet. As jy gedoop word met die Heilige Gees, kry jy krag. Waar is my broer? Iemand het dit vanaand gesê, kry jy krag. En as jy daar die krag kry, dan weerstaan jy. Wat is die disippels voorgaan wag in die bootkamer? Vir krag, Heilige Gees. Hulle kon dit nie doen nie. Bid sonder ophou. 1 Tessalonisense 5 vers 17. Dis alles sleutels vir u. Onder punt 5, ontwikkel 'n lewe van aanhoudende lofprysing en aanbidding. Dis alles daaronder. Psalm 32 vers 7. Kom ons gaan lees dit. Ek wil graag hê u moet sien, dit staan binne in die Bybel. U is 'n skuilplek vir my. U bewaar my vir benoudheid. U omring my met vrolike gesange van bevryding. Wat doen gesange? Dit bring bevryding. Soos jy nou nog gesê het, ja, maar dis hier in Christus se styl daai. Sê vir jou prys die Here na hart op die duiwel. Hier staan dit in die Bybel. Dis waar hulle dit gekry het. OK. Hier's byna. Ons gaan op punt 6 toe. Onderhou 'n lewe van gemeenskap en geestelike bediening. Gemeenskap met die Heilige Gees. Te alle tye. Soek hom as hy nie by jou is nie. Nou wil ek hier dit baie mooi duidelik vir u sê. Dit is skape wat wegbeweeg van die trop af wat in die moeilikheid kom. Waar is die trop? Hier is hy. En as hierdie skapie na 'n ander plek toe gaan, wat doen hy? Hy beweeg weg van die trop af. En wat gebeur met hom as hy wegbeweeg van die trop af en hy hang by ander kerke uit? En hy hardloop agter sangers aan en al sulke goed en daar's nou 'n profeet agter die grootste boom wat die buite by Bonnebordam is. Dan kry jy 'n Sondag as die hele lot nou daar want daar's nou 'n groot profeet. Sies toch, jy openbaar jouself, jy's 'n stuk vlees. Want ek en jy veronderstel 'n binnekamer verhouding met God hê en self by die Here te hoor. Geen mens kan my 'n storie vertel nie. God vertel my storie in die binnekamer. Alles moet ek 'n klomp blaai uit die Bybel uitskeer. As ek nou agter 'n mens gaan aanhardloop. Glo my. Die prediker kan wees wie hy wil. En hy kom Suid-Afrika toe wie hy wil. Dan sê ek vir jou, as ek op my sak lê voor die Here, sal ek hom nog 'n woord gee ook, as die Here my genadig is. As so waarmee julle besig is, ouens. OK, so, 'n skape wat wegbeweeg van die trop af, wat in die meeste gevaar is. Is 'n boom wat homself uittrek, en hy weet hy's ingeplant, en hy trek homself uit, en daar loop hy met die wortels in die lug, loop hy. Hy gaan hom nou by 'n ander plek implant. Want dis wat jy doen, as jy ander plekke loop en besoek. Hier's 'n tuinier, wat die grond bewerk, en kunspis in die grond en werk, julle ouens, op sy knieë in die binnekamer vir jou. Amen. Jy wil rondloop na 'n ander plek toe, gaan sommer soontoe. Jy maak my las ligter, hoef ek nie vir jou te bid nie. Laat hulle vir jou bid. Yes, nou het hy dit gesê. Dit was uit voor ek het kon keer. Halleluja. Heerlikheid. Dink jy ek huil van die trane vir jy die binnekamers? My Vader, loop as jy wil loop. God is nie verleer oor mense nie, man. Hy het hulle brood gegee, hy het hulle gevoed. En die dag toe hy nie daar is nie, en hy dra sy kruis, en hy stap hy pad, die Via Dolorosa, toe's daar nie een by hom nie. Nie een nie. Almal wat geskreeuw het, toe's daar
daar nie een by hom nie. Johannes het opgeduik, dank God vir Johannes die disipel van liefde, wat opgeduik het by die kruis. Nee man, as jy aan die kerk toe oggend gaan, nie ons tyd kom ons nie. Want ons het jou sitplek nodig vir die siele wat nou gewen word. Mense is getrou. Jy het 'n vrug van getrouheid. Verstaan nie wat ek vir julle sê vandag? Julle ouens, ons is 'n liggaam man. Ons het jou nodig. Jy sal die long, of ietsie oor. Dit kan nie wegwees nie. Jy behoort aan hierdie trop skape. Vanaand gesien, nie 'n vark wees in die modder rol nie. As jy by ander kerke gaan, weet jy wat gebeur met jou? Die Heilige Gees het 'n lyn mooi werk hier deur Wesmoed. En jy en ek haal uit daardie lyn uit daardie stroom water uit. As jy een diens mis, en jy kom die volgende diens, jy skoon verdwaal, want jy weet nie, lekker nou, wat het nou die vorige diens, want hierdie ou praat nou goed, maar waarvan praat die man nou? Die Heilige Gees het 'n lering wat hy hier deur werk, vir jou en my, sodat ons geestelik moet groei. Nou gaan jy na 'n ander plek toe. My broer en jy hoor ander goed daar, nou kom jy terug. Weet jy wat gebeur? Jy is soos 'n hond wat vlooie opgetel het. En nou sit jy in krap, dan sit jy agter die oor, en dan sit jy, dat iemand nader aan sê, weet jy, ons moet hierdie hond vat, ons moet hom laat bad, of ons moet hom laat dip. Dat hy kan ophou krap. En dis nie die probleem nie. Jy laat ander honde opkrap, want die vlooie spring oor. Jou mense het blou dood gebruik. Weet jy wat gebruik hulle vandag nie? Iemand het vir my gesê, mamba. Waar doe Johan? Hy werk met die gif. Nee, julle ouens man, wees getrou. Dit 'n liggaam. Weet jy, môre is jy siek, of môre kom jy iets hoor, of môre betaal hulle jou af by jou werk. Weet jy wie gaan? En wie ondersteun nie? En wie help nie? Hierdie ouens wat hier sit, wat vir jou bid elke aand. Hou op om 'n verraaier te wees. Die boere, weet jy wat, as ek in daai tyd moes geleef het, ek sal hulle teen die mure gesit en doodgeskiet het. Want dit was hulle skuld dat ons die oorlog teen die Engelse verloor het. Amen. Amen. Sjoe, nou praat hierdie man nou wat vreeslik. Hou op 'n verraaier wees. Judas was 'n verraaier. Hy het homself gehang jouself, of bekeer jou. Onderhou 'n lewe van gemeenskap en geestelike bediening. Raai, ons het alles oor. 1 Korintiërs 12, vers 2 tot 14. Vind 'n funksie binne die liggaam van Christus. Begeer geestelike gawes en laat toe dat dit deur u werk binne die liggaam. Hou jouself onder gesag. Dis die geheim. Wat is die gesag? Bo alle gesag. Christus Jesus en sy woord. Amen. Hou jouself onder die gesag van Christus. Maak soos wat hy jou beveel in sy woord. Onderhou sy gebooie, dan sal daar vrede by jou huis wees. Glo my. OK. Right, kom ons kyk. Punt 7. Gee jouself heeltemal en geheel en al oor aan Christus. Wees gedetermineerd dat elke gedagte, woord en aksie die natuur van Christus reflekteer. Belangrike goed hierdie. Mense kan alles vir u neergeskryf, wat so baie lank vat. Bly in Christus dat die vrug van die Gees mag voorkom in oorvloed. Nou hierdie kan ek sommer gou aflees vir. Demone is vyande van die vrug van die Gees. Onthou ons het dit behandel laasweek en die week voor dit. Wat doen 'n demoon? Hy wil nie jy moet vrug dra nie. Hy sal alles doen. Hy is soos hierdie vlee, hierdie steekvlee wat op die appelkoos en die perskies kom sit. En elke jaar het ons 'n probleem. Ons kry nooit van hierdie perskies hier agter nie, want ons altyd sulke gestreepte vlee wat daar op gaan sit en sorg dat jy nie daai vrugte kan eet nie. Maar hierdie jaar het ons hulle gespuit, toe hulle nog dink hulle is blommetjies in die boom, toe spuit ons hulle. So as hy blommetjie toemaak, is die gif daar binne. So as hy dink het 'n eier daar gelê, vrek hy. Want die gif het saam met hom toegemaak, kan jy verstaan?
En dis wat ek en jy moet doen. Die woord is ons gifdoder, wat ons gebruik teen die vyand. Spyt hom, julle ouens. Efesiërs 6:16. Geloof en vertroue in God is die grootste wapen teen die duiwelse leuns. Baie belangrik is dat hierdie 7 dinge seker sal maak dat u huis of lewe gevul is nadat u vrygemaak is. Geen demoon sal in staat wees om terug te keer wat nog van 7 anders saam met hom te bring. Sou 'n gees u dalk verlei en weer ingang kry, sien dat hy uitgedryf word so gou as moontlik, of deur jouself of met die hulp van ander gelowiges. Stap en wandel in daaglikse vrymaking. Moenie tevrede wees met enigiets minder as dit nie. Romeine 5 vers. Belangrikste van alles, die huis is leeg. Al die slegte goed is nou uit. Wat moet ons nou doen? Nou moet hierdie huis gevul word. Waarmee moet ons die huis vul? As jy die huis nie vul nie, dan kom hy terug. En hy kyk en hy sien, wow, hierdie huis is nou nice skoon gemaak en uitgevee. Nou gaan ek lekker bly. En dan gaan al die 7 erger as hy en hy trek terug. Dan het jy die stryd om hom uit te kry. Glo my. Ok, so, wat moet ons doen? Hoe vul ons die huis? Matteus 12:43. Soek dit in die woord. Amen. Matteus 12:43. En wanneer die onreine gees uit die mens uitgegaan het, gaan hy deur waterlose plekke en soek rus en vind dit nie. Dan sê hy, ek sal teruggaan na my huis waar ek uitgegaan het, en hy kom en vind dit leeg, uitgeveeg en versier. Dan gaan hy neem 7 ander geestes slegter as hy self met hom saam, en hulle kom in en woon daar. En die laaste van daardie mens word erger as die eerste. So sal dit ook wees met hierdie bose geslag. Nie wat ek vanaand vir u sê, staan in die Bybel. Ek sê dit net met duim en hier staan dit. Lukas 11:24, kom ons gaan lees daar. As jy nie die huis vul nie, is dit 'n oop uitnodiging vir die demone om terug te kom. Wanneer die onreine gees uit die mens gegaan het, gaan hy deur waterlose plekke soek rus. As hy dit nie vind nie, sê hy, ek sal teruggaan. Hy kom en vind dit uitgevee en versier, selfde skrif, en dan gaan haal hy al hierdie goeders, en hy kom weer terug. Hier in Lukas dryf die Here 'n stom gees uit 'n man uit, en daarna kon hy spreek. En baie het gesê dat Jesus dit deur die krag van Beelzebub gedoen het. Dis waar al die moeilikheid vandaan gekom het. Gesê het, hy doen dit deur die god van vlee. Dis wat Beelzebub beteken, né? En die Here het gesê, as Satan nou verdeel tussen sy eie koninkryk, kan sy koninkryk nie staan nie. Jy met my? Amen. Okay. Ek wil net gou hier vir iets lees. 'n Mens moet geloof hê om God te gehoorsaam. Dis dit mooi. Maar nie geloof om God vooruit te gaan nie. Party ons het te veel geloof, dan sê hulle vir die Here, "Waar moet ek, Here, ek sort dit uit." Jy moet net genoeg geloof hê om God te vertrou. Nie meer as dit, dat jy op jouself begin vertrou. Jy kry dit. Ek het dit gelees, so interessant het, en skryf ek dit sommer by, dink ek, ek kan dit sommer vir julle gee, 'n bonus. Toevoeg hy by, as ek dit met die vinger van God en pragtige skrif daai. Hierdie rooi goed is alles wat ek gekry het so, terwyl ek besig was om alles na te vors. Die enigste plek waar demone nie heers, is waar die lig gekom het. Dink 'n bietjie mooi daaraan. Die enigste plek, so wat sê die Here vir ons? Ons moet sorg dat die lig brand hier binne. Want alles is goed van duisternis. So as my lig hier binne aan die brand is, al die tyd kan hy nie in nie, want hy hou nie van die lig nie. Die lig, nie die lig van kennis nie. Nee, nie die lig van wetenskap nie. Nee, nie die lig van New Age nie. Nee, maar die lig van die evangelie
van Christus Jesus. Dis die lig wat die binne moet bring. Ook nie die lig van kennis nie. Hy is maar braai jong. Wanneer 'n persoon sterf, gee iets baie ouliks. Wanneer 'n persoon sterf en die demone wat in hom was, word dit saam met hom begrawe. Dink ek mooi. Dis geeste wat ingaan en uitgaan. Hy gaan in as jy hom reg gee, en as jy hom uitdryf en sê ek verloon jou, dan moet hy uitgaan. Maar as jy doodgaan, waar gaan hy heen? Ok, die varke besluit, ek verdruk myself liewer voor ek 'n duiwel in my het. Hulle duik by die kraans in die see af. Toe kom die demone uit. Daar dieselfde demone wat in Christus se tyd daar was. Want onthou, hulle kan nie kleintjies kry nie. Dis dieselfde demone wat nou hier tussen ons is. Het dit gebeur? Dis scary. Wow! So hierdie demoon wat nou hier is, het Jesus gesien. Ja. En het vir Jesus gesê, kom nie nou al om ons te pynig. Ons wil nog oor 2009 jaar vir Japie rondjaag. Onthou jy? Dink jy bietjie mooi wat staan in die Bybel? So hulle wat in Jesus se tyd deur Jesus uitgedryf is, nou kan jy dink 2009 jaar terug tot nou toe. Hoeveel mense het daai demone al ingebly? Jy is nie die eerste ou wat hy bly nie, of gebly het nie. Gewonder hulle sulke goeie sielkundiges nie. Hulle het saam jou en my gebly, opgestaan, wakker geword, gaan slaap. Hulle het jou gesien as jy nog nie geskeer is nie, hulle het jou gesien dat jou gesig nog nie gewas is nie. Hulle word saam met jou wakker in die môre. Hulle gaan slaap saam met jou nie aan, hulle gaan slaap nie, hulle bly heeltyd wakker. Pla jou in jou drome. Verstaan nie? Van Jesus se tyd af, dieselfde, is nog altyd hier onder ons. Gewonder hulle sê, Jesus ken ons. Paulus het ons van gehoor, 2009 jaar terug, of 2000 of 1890 of 950 jaar terug. Maar jy, wie is jy? As jy nou in Christus is, het jy dieselfde autoriteit, dieselfde krag as wat die disippels gehad het wat in Christus 2009 jaar terug is. Niks het verander nie. Ok, dis byne, jy verstaan dit. Want daar gaan ook 'n duiwel wat 2009 jaar oud is wat daar bly by. Die binne bly ergens. Dink 'n bietjie daar. Paar duisend jaar oud. Nou wat dink jy, wat kan ek en jy om vertel? Ou broer, as ek en jy in Christus is, nie het ons moeilikheid. Glo vir my. Right. Kom ons kyk. Daar is geen twyfel dat die koninkryk van God naby gekom het nie. Jesus was besig om die Joodse nasie toe te spreek oor die vinger van God, oor hulle negatiewe godsdiens. Onthou ek gesê, julle gaan oor die hele wêreld. Dan gaan maak julle, soek julle disipel. Dan bring julle hom terug. Dan maak julle hom 100 keer erger as wat julle is. Nou weet dit. Dan God, ons maak nie sulke disipels nie. Ons bring hulle na Christus Jesus toe. Loof die Here. Want ek wil jou vanaand sê, as jy 'n disipel ben, om hom te maak soos wat jy is, my broer, is jy verkeerde goed besig. Ok, om hierdie punte beklemtoon, hulle die positief wat Christus hulle wou gee, het hulle verwerp. Ek hoop nie jy verwerp vanaand die positief wat die Here u wil gee nie. Dis wat die Fariseërs gedoen het. Hulle het die positief gevat en het verwerp. En hulle wou aangaan met hulle eie leringe, want hulle het hom beskou as Beelzebub, die god van vleie. Hoor die vanaand wat ek vir u sê, alhoewel hy gesê, hierdie demone het ek met die vinger van God uitgedryf, het hom nog nie geglo nie. Verstaan nie wat ek vanaand vir u sê? Ok, ons gaan verder. Om hierdie punt te beklemtoon het Jesus 'n gelykenis gebruik, wat
wat hulle sou verstaan. En dit is hoekom hulle vertel het van die huis wat leeg geword het as die demone uitgaan. En dan moet hierdie huis met positiewe goed gevul word, nie die negatiewe goed waarmee die fariseërs besig is nie. Kan jy verstaan vanaf? Dan nie maak jy huis leeg en môre sit jy slegte dinge in sy plek nie. Dit help nie jy besluit vanaand, waar kyk, ek gaan al daai goed op my foon delete, al die pornografie, al daai goed delete ek vanaand. En jy sit nie iets anders in die plek van dit. Môre sit jy met dieselfde probleem. En nog erger. Jy verstaan? So met ander woorde, as ek en jy van sleg ontslae raak, moet ons goed en positief in die plek daarvan sit. Ok, mense, van die sigarettes, kyk hulle een kant toe, dan gaan koop hulle groot pak Wilson toffies. En dan sê hulle Wilson toffies. Verstaan nie? En dit is so slim, want ewe skielik omdat jy nou opgehou rook het, ek weet hoe dit nie my was, begin jy 'n bietjie gewig aan sit. Jy wil laat nie meer op die skaal klim nie. Jy wil ook nie voor die spieël staan nie. Trek haar een kant af. Want ewe skielik kry jy gewig by. Dan weet jy wat doen, nou kry jy ander demoon. Dan sê hy vir jou, jy dan wel 'n lekker vet geword. Jou broeke pas nie eens meer vir jou nie. Dan kom mooi maar was jy toe jy gerook het. Kan jy sien? Uit alle ways. Nie laat ek jou lieg nie, man. Dis net die eerste 3 maande, daarna verloor jy weer alles. Hierdie het niks met rook te doen. Jou verheer. Ok, so die deel in Matteus is nog duideliker. Hier is Jesus net veroordeel omdat hy koring are afgebreek het op 'n Sondag, verdorde hand genees het op 'n Sabbat. Weereens het die fariseërs hom beskuldig dat hy demone deur Beelzebub uitgedryf het. Daar moet altyd 'n balans wees tussen positiewe en negatiewe dinge in ons lewe. Nadat die vlees gekruisig is en die demone uit is, moet ons Jesus inlaat en hom ons lewens laat regeer. Die rede hoekom demone uitgesit word, is sodat ons meer van Jesus in ons kan hê. Met wat vul ons die huis? Jesus, met Jesus. Om met Jesus gevul te wees, is om met 2 dinge gevul te wees. Reinheid en krag. Iets wat ek later met u gaan oor praat en nie nou met u gaan praat nie, maar net vir interessantheid vir u wil doen vandag. Baie interessant, 'n gelowige wat 'n demoon toelaat. Daardie demoon is in sy liggaam, nie in sy gees nie. Luister mooi wat ek sê. 'n Gelowige wat 'n demoon toelaat. Daardie demoon is in sy liggaam, nie in sy gees nie. Maar die wêreldsou daar buite, wat 'n demoon in hom bly, hy bly in sy gees. Die oomblik wanneer hy by die Here uitkom, dan vat die Here daai gees, hy haal hom uit, en hy gee vir hom 'n nuwe gees. Sê die seker. Ok, soos ons kan sien, reinheid kom net deur in Christus te wees, en dan sal ons die vrugte van die Gees dra. Ons krag kom deur die doping van die Heilige Gees. Vir elke demoon wat uitgedryf word, met die gawes en die vrugte van die Gees in die plek daarvan inneem. Hierdie is die verantwoordelikheid van die vrygemaakte persoon. U en ek moet baie sterk klem daarop lê dat elke persoon verantwoordelik is om sy eie huis gevul te kry. Kom ons lees gou-gou. Vul die huis met die Gees se krag. Handelinge 1 vers 5. Jy kan dit gaan lees agterna by die huis. Handelinge 2 vers 4. En Handelinge 1 vers 8. Alles oor die doping van die Heilige Gees. Ok, gawes 1 Korintiërs 12 vers 7 tot 11. Dis die 9 gawes. Dis wat u nou moet ontvang as u vrygemaak is. Want nou is daar nie meer vestinge nie. U moet dit vanaand kry. As jy dit nog nie het nie, dan gaan ek hier gou 'n paar skrifte gee. Dit kan jy by die huis gaan lees. Dis voorbeelde van manifestasies van die gawes, sodat jy kan verstaan, want daar staan nou gawe, wat sal ons sê, onderskeiding van geeste. Dan weet ons nie waar, ons sien dit, ons lees dit in die Bybel, ons weet nie wat dit beteken nie. Nou ek gaan nou gou weer die voorbeelde gee, gaan lees dit by die huis. Sê reg. Eerste een, Handelinge 3, die gawe van genesing.
Nou hier met die krepelman. Handelinge 9. 'n woord van kennis. Met Ananias, wat vir Saul kom bedien het, né? Woord van kennis. Handelinge 16. Gees van waarsê uitgedryf. Handelinge 5. Petrus se woord van geloof, gawe van geloof. Petrus se woord van geloof gespreek en Ananias en Safira is dood. Hierdie geloofswoord wat hy gespreek het. As die kerk daarom geloof moet kry, gaan ons al baie begrafnisse hou. Maar ons is op pad terug so toe. Oor die Here. Ons vir die Here nie wil dien nie. Ons begrawe. Handelinge 9. Deur Petrus se wonderwerk van opstanding uit die dood. Dis die werking van kragte. Handelinge 10. Tale en uitleg van tale in die huis van Cornelius. Iemand het tale gepraat, is dit uitgelê. So dis normaal, staan in die Bybel. Handelinge 11. Die kerk was geseën deur Agabus, die disipel, deur profesie, manifestasie van profesie. In Handelinge 11, nou hy kom profeteer. Dis die 7. Jy kan die ander gaan soek. Demone verag hierdie gawes van die Heilige Gees, veroorsaak dat mense dit ook verag. Hoekom? Omdat die bediening van hierdie bonatuurlike gawes van krag die werk van demone ontbloot en kragteloos stel. Hulle teenwoordigheid en werke word geopenbaar deur die onderskeiding van geeste en die woord van kennis. Hulle sleg en boosheid word kragteloos gemaak deur die woord van eerste, wysheid, geloof, gawes van genesing en kragte. Hulle planne om skade te bring word geopenbaar deur 'n tydige woord van profesie of deur tale en uitleg. Geen wonder demone staan hierdie gawes so sterk teen nie. Hierdie 9 gawes word ook vir die kerk gegee vir sy groei, bou en stigting. Onthou, Satan is die vyand van die kerk en stel homself op teen dit wat veronderstel is om die liggaam van Christus op te bou. Daar is hy, 1 Korintiërs 14:4. As jy nog nie gedoop is met die Heilige Gees nie, wil ek u aanmoedig om dit so gou as moontlik te ontvang en al die ander gawes te begeer, sê Paulus. Die dooping van die Heilige Gees is belangrik om 'n mens se vrymaking te kan behou. Oulike goed hierdie. Het is algemeen dat mense wat vrygemaak is sal agterkom dat die blokkasies wat tussen hulle en hulle gawes gestaan het verwyder is. Daar's demone wat daarin spesialiseer om die werking van geestelike gawes te keer. Na vrymaking moet die huis gevul word met die Heilige Gees. En dan kan jy gaan kyk na al die vrugte, dit is waarmee die huis gevul moet word. Johannes 14 vers 30 en 31, as ons gaan kyk na die wynstok. Hy is die wynstok en ons is die lote. Die loot kan net vrug dra as hy in die wynstok is. So as jy in Christus is, dis al hoe jou huis gevul kan word met die gawes van die Heilige Gees. Hy sê, bly in my, soos ek in julle. Alright. So hier verduidelik Jesus dat die duiwel niks in hom het nie, Johannes 14:30. Dit was omdat hy heeltemal gehoorsaam was aan die Vader, nie meer my wil nie, maar God se wil. Johannes 15:10. As julle my Vader se bevele en gebooie bewaar, sal julle in my liefde, wat is liefde? Vrug van die Gees. Sal julle my liefde bly? En. Kyk die volgende een. Blydskap, die volgende een. Hoe kry ons dit reg? Daarom kan Jesus verklaar, as julle my Vader se bevele en gebooie bewaar, dan kan julle in al hierdie vrugte deelagtig word.
So ons moet luister. Nie meer my wil nie, maar God se wil. Halleluja. Sê dit vir iemand. Nie meer my wil nie, maar God se wil. Dit is 'n slagspreek maar. Kom ons staan kerk. Nie meer my wil nie. Nie meer my wil nie. Maar God se wil. Maar God se wil. Kan ek sien? Iemand se hand wat sê wat 'n demone in hom wil hê. Kan ek sien? Dis iemand en hom wil hê. Iemand wat 'n demone in hom wil hê. Ek glo nie eenou nie, dis dwaas. Is jy iemand wat graag as daar 'n demoon in hom is, wil hy hê? Die maklikste manier om 'n demoon te kry is om rond te slaan. Bybel sê as twee vlees een vlees word, dan vind daar 'n transferring of spirits plaas. Alles wat sleg is, gaan in jou in, en alles wat sleg by jou is, gaan in die ander ene in. As my gedagtes, Jesus sê, as jy net die vrou begeer, hier na haar te kyk, het jy klaar oorspel gepleeg. Want waarmee het ons te doen? Gedagtewêreld. Kan jy verstaan? Waar kom hy in? Gedagtes. So waar moet ons hom uitkry? Gedagtes. Want soos hy ingekom het, so moet hy uitgaan. Wat het ons geleer? Waar kom hy uit? By die neus en by die mond. En ek wil iemand agter my al bid. Nie bang wees nie. Nie laat hy vir jou lieg nie. Hy gaan vir jou sê, ek gaan jou openbaar as jy by hy dryf. Hy lieg vir jou. Dit is net dreigemente daar. Wie is allemaal slawe van een of ander vorm? Grandpa's, rook, drank, skinder, sleg praat, oordeel, ander mense, alles wat sleg gesien in mense en daaroor praat, al daai goed. Wie is 'n slaaf daarvan? Wie is 'n slaaf van kos? Kos, daar kom 'n paar. Prys die Here. Prys die Here. Dis maar klop. Wie is 'n slaaf van soetgoed? Kom 'n hele paar nou. Jy is 'n soetkerk hierdie hoor. Prys die Here. Okay. Sê dit nou maar so in 'n ligte lyn. Wie het 'n hoogmoedige gees by hom? Kom, nie skaam wees nie. Steek jou op. 'n hoogmoedige gees. Wie daar twee boemelaars beklei oor 'n asblik? En dit wat in die asblik is, dis 'n boemelaar, dis 'n hoogmoedige gees. Ek wil die mooi vra. Okay, kan die hande laat sak? Julle het dit gesien. Haal 'n bietjie lekker diep asem. Kom op 'n bietjie lekker diep asem. Prys die Here. Thank you Lord Jesus. Dan maak jy oogies toe. En nou dink jy aan niks. Nou dink jy aan die Here. Ek wil jy moet mooi weet vanaand U is 'n huis. In hierdie huis is baie meubels wat jy self ingedra het en daar gepak het in die huis. Hierdie meubels kan verskillende goed wees. Party mense hou van mooi maak goedjies. Party mense hou van ornamente. Ander mense hou van afgodetjies. Dis alles in hierdie huis vanaand. Dink aan die eie huis by die huis. En stap net so 'n bietjie deur daai huis en dan kyk jy wat het jy alles daar gepak in daai huis. Wat is alles in daai huis vanaand? Kyk 'n bietjie, daar's ouma grootjie se tafel. Daar's ouma grootjie se vaas. Hy word toegesluit want jy's bang die kind stap hom van die kas af en dan sy stikkend.
Jy gaan so skuldig voel. Iemand het eendag gesê, ouma grootjie sal in haar graf omdraai. Het dit al gehoor? Kyk, nou wil ek hê as jy so deur jou eie huis gestap het, kyk vanaand na jou geestelike huis. En kyk vanaand wat is in hierdie geestelike huis waaroor ek en jy gepraat het. Wat daar nie moet wees nie. En ek en jy gaan vanaand dit gebied. Soos wat Jesus dit gedoen het. Die Bybel sê, hy het hulle gebied om uit te kom. En ek en jy gaan hulle vanaand gebied om uit te gaan. Maar onthou die vark wat in die modder rol. Moet nou nie as jy skoon is vanaand. En jou huis is nou uitgevee. Teruggaan en in die modder gaan rol nie. Ok, is jy reg? Jy gaan agter by aan sê. Jy moet baie ernstig wees met jouself vanaand. En eerlik wees met jouself vanaand. Onse Vader, U woord sê, hierdie is 'n tempel, waarin die Heilige Gees moet woon. Maar ek het van hierdie tempel 'n rowerspilonk gemaak. 'n grot van sonde. Want ek het baie dinge toegelaat. Wat hier binne bly. En ek wil vanaand vir u vra. Ek wil nie meer langer so lewe nie. Ek wil 'n skoon en 'n rein en 'n geheiligde lewe lewe. Hierdie tempel moet regtig aan die Heilige Gees behoort. En daar is net een vanaand wat my vry kan maak. En dis die Seun Jesus Christus. Want as hy my vry maak, sê u woord, sal ek waarlik vry wees. En nou vra ek, gee vir my die autoriteit en die krag en die mag, want ek wil op elke slang en skorpioen trap en uitdryf uit die huis uit. Ek dank U vir die mag. Ek dank U vir die krag. En nou, in die naam van Jesus, gebied ek, julle, wat nie welkom is in my tempel nie. In Jesus naam. Gaan uit. Gaan uit. Gaan uit. In Jesus naam. Vader, nou vra ek. In alle nederig. Kom asseblief in my tempel in. En help my. Om die vrugte van die Heilige Gees by my te kweek. Want ek weet, dit kan nie in een dag gebeur nie. Ek het 'n verantwoordelikheid om elke dag op te staan, my kruis op te neem, en in daardie dag alles wat negatief is, daarop vas te spyker, sodat ek 'n oorwinnende lewe kan leef, en die grond voorberei is vir my boom om vrugte te dra. Ek dank U vanaand dat ek opnuut ingeplant is by waterstroom.
dankie dat ek vanaand totaal vry geword het. Al die eer en die lof kom U toe. In Jesus naam. Amen. Kom ons vir die Here lekker lof. Ek het net terloops getel, ons staan by 176 siele. Die 100 lê nie meer ver nie. Hy lê naby. Prys die Here. Ons is trots op julle. Oor die Here. OK. Eerste een. Kom ons roep die soldate met hulle troepleier. Waar is hulle? Die vrywilligers, waar is die maat? Kom, waar is die troepie? Kom troepie, kry jou manne by mekaar. Sês, kom. Prys die Here. Almal sissies. Ja, dis almal sissies. Jy is eerste boek. Billy, jy het daai stem vir jou nodig, glo my.
As hy. Nou is dit spel. Trek die woorde terug. Hy is die weg, die waarheid en die lewe. Hy is die weg, die waarheid en die lewe. Hy is die weg, die waarheid en die lewe. Hy is die weg, die waarheid en die lewe. Hy is die weg, die waarheid en die lewe. Hy is die weg, die waarheid en die lewe. Opreg moet ons wees. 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 God het gekom sodat ons kan lewe. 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 Hou die fort, sy koms is naby. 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 Yes. Oh yes. Hou die voor. Moenie het toe ja daar kom nie. Bly by die voor. Halleluja. Praise die Here. Okay. Nou is 'n paar manne wat graag wil preek vir ons vandag. Waar is hulle? Wie is die eerste? Kom vir Herman. Die Here. Ons het hulle gesê 3 minute. Almal van hulle. Want die manne wil preek. Okay. Herman praat met gebed dink ek. As ek reg is. Ja, ek gaan nie regtig baie uitbrei nie. Die net speel op punt hier. So regtig alles behoor. Ek gaan weer die gebedskrif aanbied. As die Here se wil is, dan kan jy alles behoor. Amen. Waar is hy? Ek wil praat oor gebed. Wat is gebed? Gebed is daai onhoudende, opregte, daaglikse, twee-rigting gesprekvoering tussen die mense kom. Kijk, wanneer moet ons bid? Jy moet maar vinnig afskryf wat jy moet maar vinnig lees. Bid vroeg in die oggend, Psalm 5 vers 4. Bid in die aand, Psalm 41 vers 2. Bid 3 keer per dag, Daniël 6 vers 11. Bid gedurig teen die sondeopbou, 1 Tessalonisense 5 vers 17. Bid in tye van nood, Handelinge 16 vers 25, Silas en Paulus in gevangenis was. Vir wie moet ons bid? Vir alle mense. Vir leiers in die kerk en vir leiers in die wêreldregering. 1 Timoteus 2 vers 1 tot 2. Bid vir jou begeertes, vir jou eie begeertes. Filippense 4 vers 6. Hoe moet ons bid? Met 'n opregte hart. Spreuke 15 vers 8. Ons moet bid soos die skynheilig is in Matteus 6 vers 5. Ons moet in die geloof bid en nie twyfel, Jakobus 1 vers 6. Ons moet aanhou bid en nie moedeloos word nie. Lukas 10 vers 1. Bid vir die siekes en salf hulle met olie, Jakobus 5 vers 14 tot 16. Ons moet op ons knieë gaan en bid, Daniël 11, 6 vers 11 en Matteus 26 vers 39. Ons moet bid met vrymoedigheid, 1 Johannes 5 vers 14, Hebreërs 4 vers 16. Bid in afsonderlike plek, binnekamer, Matteus 6 vers 6. Bid in tale, jy verhoog God, Handelinge 10 vers 46. Jy spreek verborging, Here, 1 Korintiërs 14 vers 2. Jou gees bid, 1 Korintiërs 14 vers 14 tot 15. Jy word self gestig, 1 Korintiërs 14 vers 4. Hindernisse in gebed, twyfel en ongeloof, Jakobus 1 vers 6. Gebrek aan kennis, Hosea 4 vers 6. Onvergifnis, Markus 11 vers 25. Rebellie, weier aan God onderweg, Jakobus 4 vers 7. Vorm van gebede, vas en gebed, Lukas 4 vers 1 tot 2, dit was Jesus se voorbeeld. Gebed van ooreenstemming, Matteus 18 vers 19. Gebed van bidding, Matteus 18 vers 18. Gebed van smeking, Efesië 6 vers 18. Gebed van intersessie, 1 Timoteus 2 vers 1. Gebed van danksegging, 1 Tessalonisense 5 vers 18. Die hele basis vir gebed is geloof. Hebreërs 11 vers 1, Markus 11 vers 24. As Jesus Christus regtig die middelpunt van jou en vir my lewe is, dan sal ek en jy weer tyd met hom op ons knieë word. Lekker hard praat. My
Tema. My tema was liefde. Liefde. Net ja, liefde. Deur liefde en trou word die skuld versoen. Dit is Spreuke 16 vers 6. En nou bly geloof, hoopte, liefde. Die grootste hiervan is die liefde. 1 Korintiërs 13 vers 13. Daar is niks wat ons kan skei van die liefde van God. As ons dan sê ons het God lief, wat ons nog nooit gesien het nie. Maar jou broer wat jy elke dag sien haat jy, dan is jy leraar. Hoe kan jy sê jy is God lief? As ons nie liefde gee nie, dan moet ons nie verband met liefde God hou. Dit is so. Goeienaand broers en susters. Ek hoef met julle deel van beloftes. Ek het baie bevestigings gekry deur die woord van môre en nou. Ek wil net vir julle sê, wanneer kan ons God se beloftes ontvang? God het nie een woord van sy goeie belofte gefaal nie, en ook vir Israel rus gegee soos hy gespreek het. Sien dat die belofte is om sy rus in te gaan, is deur gehoorsaamheid en sy wil te doen. Lees Hebreërs 3 en 4. Maar as ons sonde in ons lewe het, kan ons nie aanspraak maak op God se goeie beloftes nie. Want sonde is rebellie teen God. Dit het ontstaan toe die duiwel die rebellie uit die hemel neergewerp is. Toe is daar 'n geveg tussen God en die duiwel. Toe veroorsaak die duiwel verwoesting op die aarde deur sondes in mense se lewens en daardeur veroorsaak hy rebellie en verwoesting tussen mens en God. Sondes in mense se lewens maak deur ook vir duiwel en demone en Satan die verwoester. Onreine geeste wat na varke verwys word, wat ons in ons tempels toelaat. Sonder ons sonde te laat staan en bely, kan ons nie aanspraak maak op God se beloftes nie. In sy woord staan dat ons nie God sal sien sonder heiligmaking nie. Niemand. 1 Petrus 1 vers 15 tot 16. Die ewige belofte van die ewige lewe wat God gee, soos die woord sê, maar almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word. Aan hulle wat in sy naam glo. So, daar moet geloof by wees en dit staan in Johannes 1 vers 12. Belofte van God, 1 Petrus 1 vers 3. Geseënd is die God en Vader van onze Here Jesus Christus, wat na sy grote barmhartigheid, wat hy vir ons gee, is 'n belofte. Ons die wedergeboorte skenk, is ook 'n belofte. Tot 'n lewende hoop is ook 'n belofte, deur die opstanding van Jesus Christus uit die dode. Dit staan in 1 Petrus 3 vers 21, die B-gedeelte. Johannes 3 vers 3, voorwaardes van belofte moet weergebore word, dan kan jy erfgenaam word, ensovoort te wees. Belofte kom na gehoorsaamheid, en daardeur word van God se woord. Kan nie deur ongehoorsaamheid dit erf nie, en ook om 'n erfgenaam te wees nie. 1 Petrus 1 vers 4 sê, sodat ons 'n onverganklike en onbesmette en onverwerklike erfenis, rein en heilig kan verkry. Matteus 6:20 sê ook, skat in die hemel word bewaar vir ons, maar ons moet geloof en ons moet wedergebore wees. Romeine 4 vers 20, geloof kom deur die woord, dit was ook vanmôre bevestig, Johannes 1 vers 1, in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God, gehoorsaam aan God se woord wees, daardeur kom, doen God se woord, geloof in God se beloftes, lees Hebreërs 11, van al die geloof in God, daardeur is beloftes ontvang, heilig lewe, soos God gekruisigde lewe lei, God se wil doen, gehoorsaam wees aan die Heilige Gees, wat by ons blyk elke dag, liefde is soos God se liefde, wat Galasiërs 5 vers 22 van praat, vrug van die Gees. Alles kom deur om dader te wees en gehoorsaam aan God se wil te wees. Want Jesus sê, Vader, laat U wil geskied, nie my wil nie, maar U wil. Daar is so baie beloftes om te noem, God se hele woord. Ons sing ook, elke hoofstuk, elke vers, elke lyn, is beloftes, as ons sy wil doen. Die Vader het sy Seun vir ons gegee, ook die Heilige Gees, om vir ons in te tree by sy Vader, met swaar versigtinge, omdat hy ons almal eerste lief gehad het, en wil nie dat niemand verlore gaan nie, maar die ewige lewe het.
Mag God sy woord lewendig maak in julle gedagtes, harte en dat daar vrug daaruit sal sprei van wedergeboortes in Christus Jesus, onze Here. Ek wil afsluit met hierdie woorde van God. Johannes 15 vers 8. Hierin is my Vader verheerlik, dat julle veel vrug dra en julle sal my disippels wees in die hoop van die ewige lewe wat God, Titus 1 vers 1 tot 4, wat God wat nie kan lieg nie, van ewig af beloof het. Amen. Ek praat gewoonlik met kinders, ek met groot mense, die woord is vir my baie moeilik. Ek moet praat oor lofprysing en aanbidding. En ek het vir julle gevra, Here, wat moet ek nou praat? Wat moet ek doen? Wat moet ek lees? Ek maak ook met 2 Kronieke 20. En dit is nogal baie interessant, julle kan dit gerus gaan lees, die hele gedeelte van Josafat. En almal sy pa voor hom en dan hoe dit wat gebeur het. Maar wat dit op neerkom is, Josafat, wie sy vyande was aangevat en hy moes hy hoor hierdie mense gaan hom aanvat en hy gaan hom verwoes en hy dink, ek val ek tot, laat ek tot met die Here uitkom, hoor wat aangaan. En hy gaan en hy vat sy hele volk en hy gaan bid en hy gaan in vasting en hy staan voor die tempel en hy sê, Here, asseblief, jy moet nou vir my deure oopmaak, kan hy hele stuk gaan lees, is baie mooi, ek was eintlik verbaas toe ek lees. En Josef het toe nou, ek gaan net gou 'n stuk vir julle lees, en Josef het met die volk oorleg gepleeg en toe sangers, toe die Here vir hom gesê, ekskuus, hy moet hierdie leer van hom vat. Hy moet nie bang wees nie. Hy moet sy hele leer vat en hy moet opgaan teen hierdie vyande van hom en hulle sal verwoes word en hulle sal nie 'n hand verrig om daai vyande te verslaan nie. Die Here sal hulle vir hom verslaan. En hy sê, "Wow, dis wonderlik." En hy vat die hele volk en Here sê niks te doen nie, maar hy besluit jy gaan. En hy gaan sit sangers en voor sy gewapende manne, laat die sangers loop met hulle heilige klere en hulle loof die Here en hulle prys en hulle sing en hulle begin die Here te loof en prys hulle stap gaan aan en hulle sê loof die Here, aan sy liefde is daar geen einde nie. En dis wat hulle die hele tyd doen terwyl hulle opstap na hierdie berg toe. En toe hulle daar kom, terwyl hulle so begin sing, jy sê die woord, toe hulle lofgesange begin, het die vyande teen mekaar begin beklei, mekaar uitgewis. Ja. En toe hulle daar kom, by hierdie plek waar hulle nou moes oorlog voer, toe is almal klaar dood. Ja. Dis die Here nie goed nie. Yes. En omdat hulle die Here begin loof en prys met lofgesang. En die Here het vir hulle moes 3 dae lank, moes hulle hierdie skatte en hierdie goed van hulle optel, van hierdie dooie mense, hulle was skatryk geword. Ja, amen. Christene, die Here, manne van die Here. En op die 4de dag het hulle saamkoms gehou in lofdae. Hulle het die Here daar geloof. En daarom noem hulle die plek tot vandag toe nog lofdae. En al die manne van Juda en Jerusalem het met Josafat aan die hoof, is toe met groot blydskap terug Jerusalem toe. Die Here het hulle bly gemaak oor hulle vyande. Hulle is terug na Jerusalem, na die huis van die Here toe, met harpe, liere en trompette. Al die koninkryke was van skrik bevange vir God, toe hulle hoor dat die Here oorlog gevoer het teen die vyande van Israel. Is dit nie wonderlik nie? Nou, ek sê, toe dink ek 'n bietjie daaroor, sê Here, wat doen ons as ons bekommerd raak oor 'n probleem? Begin ons om God aanbid met lofpryse, soos hulle gedoen het? Ek is seker hulle was maar 'n bietjie bang terwyl hulle daar geloop het. Ek wil maar net dink, Jesus, hulle gaan oorlog voor die Here gesê, hulle gaan niks doen nie. Hierdie mense gaan nie oorlog wees nie. Wow, dis baie vertroue daai. Anyway, doen dit nou, wat doen ons? Begin ons die Here te loof en te prys? Of begin ons in angs bewe? As ons elke versoek, as ons elke versoek met lof en elke bekommernis met aanbidding vervang, hoe sal God nie net namens ons optree? Yes. En ons meer as oorwinnaars maak om uit daai stryd almal te lewe. En almal se lofprysing is nie dieselfde nie. As ek kyk in die woord van God, Moses, as jy kyk na Moses, die hele boek van Moses, ek kan nie sien dat hy staan daar oordanse gedoen en sy gedoen. Hy was baie meer ernstige man van God. En maar sy hele lewe was 'n lofbetuiging en 'n aanbidding teenoor God. As jy net lees van hom en dink jy, wow, wat is hy wees, nie? Maar as jy kyk na Dawid, hy was nou 'n regte apostolie. Ja, amen.
hiervan. Die hele boek van psalms deur, van sy hele lewe deur. Ek meen, hy was so arm, maar Saul sing, om hom net so 'n bietjie te bedaar, want hy was net so 'n bietjie mal partykeer. As hy, en wat het hy vir hom gesing? Hy het vir hom gesing, lofpsalms. Na God net. En dit het hom kalmeer, dis die enigste ding wat hom kon kalmeer, niks anders wou nie. Yes. So, daar's 'n les vir ons daarin. Ons moet nie vaskyk in al die probleme en goed wat ons het jou hand op en sê, ek wil die loof uit die Here. Want ek weet, ek is oorwinner om dit een kan. En soos pastoor het vanmôre gesê, voordat die Here maak ons vyande voor ons weg, voor ons weg. Terwyl ons nog aangestap is, soos met hierdie ouens, is hulle weg. So ons hoef nie daaroor te bekommer nie. So al wat ek wil sê is, gaan hierdie week, dit moet 'n lewenswyse wees. Dit moet nie net 'n ding wees wat jy op 'n Sondag doen. Maar dit is maklik om net op 'n Sondag te kom en gaan met lekker musiek in jou hande op te steek. Gaan hierdie week en ag, sommer net terwyl jy skool was. Wat ook al het jy, prys die Here en gebruik jou lof, jou stem wat jy gekry het, want ons baie mense wat dit nie het nie. Wat nie kan sing soos ons kan sing nie. So ja, geniet dit julle baie. Hulle moet toneel maak vir julle, vir opvoer. Basis vanaf wat ek julle gaan sê, die toneel gaan oor ongelowiges en gelowiges. Nou het ek 2 varkies, dis die modder en die skaap. Check daai lekker modder, kom maar, ons gaan rol daarin. Ag nee, Oster, my naam is Ot, nie Oster nie. Ek doen jou sommer Oster, jy is mos so goeie Ot. Jy is sommer die klappe van vergelyking, Ot en Oster. Ja, ek is 'n goeie Ot, die beste. In elk geval, check ek sê weer, check weer daai lekker modder. Sis af, wie wil my speel word? Dis kruip man, ek hou daarvan en ek sal nooit daarmee ophou. Geen ordentlik met oek, skaap, sal ooit profil word nie en dit nie weer wil doen nie. Jy wil Google aan my dis my lewe. Kom. Ons sal gesê ek moet. Daar gaan hy nou my. Welkom man. Ek het jou mos gesê dis lekker. Nou kan ons sommer lekker kuier. Ek het jou gesê ek wil nie. Ek hou nie hiervan nie en ek gaan. Wat? Maar ek weet vanaf verduidelik wat basis hier gebeur het. Okay. Jou ongelowige mense hou daarvan die Sondag en hulle wil dit aanhou doen. Maar jou gelowig is, voel hulle het 'n sonde gepleeg, hulle wil dit nie hier doen nie, hulle hou nie daarvan. So, hulle sê ons, as jy kind is van die Here, sondig ons. En ja, weet ons weet ons maak ons foute en daai goed, so ja, ons vra altyd vergifnis. Maar wat ek wil sê is, as ons my kinders is, ons hou nie daarvan om aan te hou daarmee. Ek glo julle stem almal met dans. Ja. So, kyk in die Bybel sê hulle nee, ons moet nie aan die sondes doen. 1 Johannes 3:6 sê, iemand wat in hom bly, hou nie aan met sondig nie. So dis basies wat ons doen. Ja. Ja, Daddy. Hallo suster, kan ek asseblief met jou iets Nee, hoor, waar kom jy vandaan? Weet jy, ek is net van hier en ek kom Nee, man, ek kom niks weet nie. Nee, maar suster, Nee, weet jy wat wat? het by Jesus gewees? Nee, man, ek is nou op hierdie pad en ek gaan nou op hierdie paadjie loop en gaan nou na my vriendin toe en ek kon niks van jou weet nie. Weet jy wat maak ek? As iemand siek is by my, dan werk my tannie sy gaan kerk toe. Dan sit sy hulle gebedslyn aan. So ek worry niks nie, want sy doen dit vir my. Hoe moet ek nou worry? Nee, maar suster, werk nou nie so nie. Nee, Jy sê jou lief, man. Wie sê jy so? Jou gesprek. Nee, Jesus het jou baie lief. Hy het vir ons gesterf aan die kruis en vir ons opgedaag, sodat ons gered kan word. maar ek is gered. Wat Hier staan dit. Ja, maar ek loop en ek sing. En ek is bly en alles. Nee, suster, dit gaan nie so nie. Jy moet jou hande vir Jesus Nee, gee. hy was 'n tannie.
vertel. Ja, ek wil jou vertel. Ja, ek gaan hoor, maar saastig, hoor. Oei, nee, jy moet nie mooi vir my luister, asseblief. Ek moet gaan shopping doen, hoor. Ek wil jou gou vra, as jy tot sterwe kom vanaand, waartoe dink jy gaan? Top. Nee, nooit weer Ek gaan niks sien, alle grafte daar langs die pad. Ja, dat is baie wat dan. Jy moet Jesus hier binne jou hart aanneem. Weet ek? Ja, en moet definitief, want jy kan nie doen, jy gaan net oor die koninkryk van God ingaan. Koninkryk, wat is dit? Die koning bly daar in die paleis nie. Laat ek gou met jou iets deel en kyk wat die Bybel sê. Want almal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. En die loon van die sonde is die dood, maar die genadegawe van God is die ewige lewe. In Christus Jesus ons Here. So gaan ek nie na onderling. Nee, net jou hierdie liggaam word stof. Jou gees gaan na Jesus toe. Okay. Elkeen wat die naam van die Here Jesus aanroep sal gered word. En jy is nou aan 'n mens om dit te doen. Ek stuur aan ander mense om dit te doen. Nee, as jy dan ek stuur aan 'n mens. Jy moet Jesus ook aanneem sodat jy gered kan word. En jy is ingesluit by elkeen, nie waar nie. Natuurlik is jy almal van ons is. Ek gaan gou vir jou 'n kort gebed doen. Vir my bid. Nee man, hulle bid nie vir my, hulle bid vir siek mense. Here, seën met die en haar familie met lang gesonde lewens. Jesus maak dieselfde werklikheid aan haar. As met die Jesus Christus nog nie in haar as haar Heer en Redder aangeneem het nie, bid ek dat sy dit nou sal doen. Met die, as jy die gawe wat God vir jou vandag wil ontvang, bid die volgende met my in jou hart en mond hardop agter my aan. En saam met my staan. Liewe Here Jesus, kom woon in my hart. Vergewe my van my sonde. Maak my skoon. Maak my vry. Jesus, dankie dat U vir my gesterf het. Ek glo dat U uit die dood opgestaan het. En dat U weer vir my sal terugkom. Vul my met die Heilige Gees. Gee my 'n passie vir die verlorenes. 'n honger en 'n dors na die dinge van God. En 'n heilige vrymoedigheid om die evangelie van Jesus Christus te verkondig. Ek is gered. Ek is wedergebore. Ek is vergewe. Ek is nou op pad hemel toe. Want ek het Jesus in my hart. Amen. As 'n bedienaar van die evangelie. Wag, sê my nou, gaan ek dan weer gebore word? Ek weet nie, ek weet nie wat. Word ek nie weer gebore nie? Jy moes nou Jesus in jou hart ingeneem, in jou hart oopgemaak. Nou sy hier binne my gebore. En onthou nie, Jesus het nou al jou sondes tot en met vandag vergewe. En nou die lewe wat jy nou voortgaan, moet jy elke keer 3 keer 'n dag, of soveel as wat jy kan, moet jy bid vir die Here, sê Here, vergewe my, sê maar jy sê nou iets verkeerd, sê jy Here, ek bely vir dit wat ek nou verkeerd sê. En dis belangrik, want nader en nader beweeg jy aan God. As 'n bedienaar van die evangelie van Jesus Christus, sê ek vandag vir jou dat al jou sondes vergewe is. Onthou altyd om na God toe te hardloop en nie weg van hom af nie, want hy het jou baie lief en het 'n groot plan vir jou in jou lewe. Ek wil vir jou vra of jy vir my hierdie vorm sal invul. Dis reg, skryf gou vir my. En dan so na brief. Dan is my telefoonnommer. Nee man, ek het nie selfoon nie, waar jy van. En ek het op die so ding nie. Vir e-pos, whatever. Wat is hy? En nou wil ek vir jou vra, hoort jy aan 'n kerk? Nee, waarom het ek 'n kerk gekry?
Wie sê die pastoor? Is pastoor Stompberg. Pastoor Stompberg? Ek het hom gesê goed in die winkel gesien, hoor. Ek het hom eendag by so plat gesien. Ek weet nie wat hy praat so hard. Waar gaan jy my kry? Jy hoef sê ek vir wag. Hoe laat? Ek moes die adres gegee. Bedank vir ons. Okay. Ons moet jou bel. Jy kan begin. Sy nommertjie hier op. Ek gaan vir jou hierdie papier gee. Okay. Hierdie deel, ek gaan hierdie deel. Daar's die pastoor se plek. Okay. Ek sal bel. Dankie, hoor. Telefoonnommer en naam en dan skakel jy en maak 'n afspraak met hom so 'n sekere tyd. Baie dankie. Nou kan ek my shopping gaan doen. Dankie dat jy my so baie help.